Virlede jaar het Ramaphosa twee staatsredes gelewer. Lorenza Eckart het hulle weer gaan lees en verfris ons gee. Ramaphosa se staatsrede op 7 Februarie 2019 was kort na die sogenaamde presidensiële werkskepingsberaad. Ramaphosa het positief by die beraad uitgestap en gesê nuwe ingrypings sal die aantal werksgeleenthede wat in die land geskep word, elke jaar verdubbel. Van die belangrikste punte in die toespraak sluit in Hy het gesê plaaslike en internasionale maatskappye het 300 miljard rand se beleggings in Suid-Afrika beloof. Hy het gesê grondhervorming sal bespoedig word. Hy het vir die eerste keer amptelik verwys na planne om Eskom in 3 dele te ontbondel. Hy het beklemtoon dat diegene wat elektrisiteit gebruik eenvoudig daarvoor sal moet betaal. En hy het stappe aangekondig om 'n spesiale ondersoekdirektoraat aan te stel om te fokus op sake van ernstige korrupsie. 4 en 'n half maande later sou Ramaphosa na die verkiesing die sesde parlement oopen met sy tweede staatsrede vir 2019. Bidens dieselfde toespraak op 20 Junie het Ramaphosa die volgende uitgelig. Hy het erken dat werkloosheid steeds 'n reuse meelsteen om die land se nek is en dit ten doel gestel om binne 10 jaar hongersnood uit te roei, die ekonomie vinniger te laat groei as wat die bevolking groei en om seker te maak dat geweldsmisdaad halveer word. Hy het weer baie na die elektrisiteitskrisis verwys, maar gesê dat Eskom goeie vordering maak danksyne 'n negepuntplan. Hy het bevestig dat die Reserwebank se mandaat alleenlik deur die grondwet bepaal word. Hy het gesê daar moet seker gemaak word dat die geld wat deur staatskaping gesteel is, terugbetaal word om byvoorbeeld infrastruktuur en dienslewering te befonds. RNID web uitgespreek dat Suid-Afrika se groot stede eendag deur 'n een hoëspoortrein verbind sal word wat stilhou op plekke soos Musina.